Spreuke 4 vers 11 tot 19. Ek sal jou leer wat die pad van die wysheid is en jou die regte koers laat loop. As jy loop, sal daar niks in jou pad wees nie, en as jy hardloop, sal jy nie struikel nie. Hou vas aan wat ek jou leer, moet dit nie laat los nie, bly daarby, want dit is jou lewe. Moenie agter die goddeloses aanloop nie, vermy die pad van die slegte mense, los dit, moenie daarop loop nie. Draai weg, vermy die slegte mense. Hulle kan nie slaap as hulle nie kwaad gedoen het nie. Hulle lê wakker as hulle nie iemand se ondergang bewerk het nie. Misdaad is hulle kos, geweld hulle drank. Die pad van die regverdiges is soos helder oggendlig wat groei en sterker word tot dit heeltemal dag is. Die pad van die goddeloses is soos die donker. Hulle weet nie waaroor hulle sal struikel nie. Nou die nag word ek wakker en ek wil badkamer toe gaan en het is stikdonker in die kamer. Ek dink dit was load shedding deur die nag gewees, want ek kon nie my hand voor my oë sien nie, maar ek ken die pad en ek meen ek sal so voel my weg vind, maar ek loop en ek loop met my skouer in die deur vas en dit was nogal baie pynlik om so in die donker te loop en nie weet waarin jy gaan vasloop nie. So sê Spreuke is die goddelose mens. Hy leef in die donker. Hy weet nie waaroor hy gaan val en struikel nie, maar sê Spreuke, die pad van die regverdige is soos die helder oggendlig. Die lig word net helderder, dit groei, dit word al hoe sterker. Ja, die son gee vir ons heerlike hitte, veral nou in die wintersdae. Maar die son gee vir ons lig. As jy buite in die sonlig stap, kan jy alles helder en duidelik sien. Niks is vir jou weggesteek nie. So sal jy wees as jy in regverdigheid voor God leef. Kom ons vra vir die Here om ons die krag en die genade en die vermoë te gee om wys te wees, om slim te wees en as regverdige te leef. Want Jesus Christus het gekom om ons te regverdig, om ons in 'n regte verhouding met God te stel. Daarom kan ons as regverdiges lewe, want dit is wie ons is in Jesus Christus. Here, baie dankie dat U die prys betaal het, dat U vir my geregtigheid bewerk het by God, dat ek daarom as regverdige kan lewe. Ek wil vandag in die lig lewe, in die helder sonlig, sodat ek kan sien wat rondom my is, sodat ek gevaar dadelik kan sien en dit kan vermy, en sodat ek U kan volg. Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen.